En onthou leerlinge, as ons 'n boek blaai, dan blaai ons die boek tussen duim en voorvinger. Druk vas met die duim en blaai. Druk vas met die duim en blaai. Druk vas met die duim en blaai. En nou gaan juffrou vir die storie lees. Jou oë moet ten alle tye op juffrou wees, losse daar. Ten alle tye.